Goeienaand broers en susters, welkom by Huis van Gebed. Eerstens wil ek vir almal sê baie dankie vir die boodskap van gisteraand. En nou baie dankie dat jy ook geluister het daarna. Ek eer u en ek sê vir u baie dankie vir al die lof en prys behoort aan die Here. En ja, baie dankie vir die terugvoering wat ek gekry het en ja, dit behoort aan die Here. Ons is kinders van God. Al die lof en die eer behoort aan die Here en ek wil vir die Here sê dankie. Dankie dat ons broers en susters kan lief hê en laat ons vir mekaar kan dra in tye van nood, want dit kan met enigiemand van ons gebeur het en dank die Here, dis verby. Die Here dink nie eens meer daaraan nie, ons hoef nie meer daaraan te dink nie, maar ek net dink ek wil net vir u sê baie dankie. En dan ja, dit is eintlik 'n hart van blydskapheid wat ek het vanaand is hart van dankbaarheid om te weet dat die Here sê in Romeine, ek staan die hele dag met my hand uitgestrek en ek wag net vir jou om die deur oop te maak sodat ek kan inkom en saam met jou maaltyd kan hou. Dis sulke kosbare woorde om te dink dat die God van die heelal staan elke liewe dag, dag en nag by ons met uitgestrekte hande en wag net laat ons hart se deur vir hom sal oopmaak en laat God se gees in ons lewens kan inkom. Hy sê ek met jou 'n maaltyd sal hou. Maar ek dink bo dit alles wil die Here ons net vasdruk om vir ons te sê hy is lief vir ons. Kom ons ervaar die Here en sê vir die Here dankie vir sy liefde. En ek dink dit het bewys dat ons is kinders van die Here. Ons gee vir mekaar om en ons dra mekaar se laste. Kom ons bid vir mekaar en kom ons seën mekaar. Ek dink dis so belangrik om mekaar te seën en die liefde van die Here en ons elkeen van God se kinders raak te sien. En vir elkeen te sê, weet jy hoe spesiaal is jy? Want die Heilige Gees, die groot ek is, woon in jou. Is ons so spesiaal nie, broers en susters? Maak dit nie van jou om te dink die groot ek is, die Alfa en die Omega, die begin en die einde, die drie-enige God, het sy Heilige Gees gestuur om in ons te woon, sodat ons sy tempel kan wees. Kom ons wees trots daarop om 'n kind van God te wees. Kom ons lewe ons lewe uit in liefde en in dankbaarheid teenoor die Here en teenoor ons medebroers en susters. Kom ons sê vir hulle, as jy hulle raakloop môre, weet jy wat, ek is lief vir jou. En weet jy wat, die Here is nog meer lief vir jou. So ek is so dankbaar vanaand, net of jy te sê baie dankie. Baie dankie vir elkeen. Here, bo dit alles vir die Here dankie te sê, laat die Here ons vergewe. Dat God ons gewas het in sy bloed. En as ons iets verkeerd gedoen het, dat ons dit kan bely voor die Here en die Here dink nie meer daaraan nie. Dit is die belangrikste van alles om te weet dat die Here dink nie meer aan wat ons verkeerd gedoen het nie. En baie dankie broers en susters. Ek waardeer dit regtig. En as ek so opgewonde is oor dit, hoe opgewonde is die Here oor dit. En toe ek nou vandag vir Dani gehoor het, toe besef ek weer eens net hoe groot kind van die Here is hy werklik. Hy is so lief vir sy medebroers en susters. Hy was so bang dat hulle sou verlore gaan, dat hulle sake net met die Here reg is. En ja, kom ons lewe of ons dat ons laaste dag kan wees. Ons weet nooit wanneer is ons laaste dag nie. Niemand is 'n garantie nie. Daar is nie 'n waarborg gestemp op ons wat sê jy gaan 90 of 100 jaar oud word nie, alhoewel ons wil. Maar ja, ek weet of jy nou lewe of sterf, ons lewe vir die Here. En dis wat belangrik is. My broers en susters, baie dankie vir u wat die boodskap aangestuur het. En weet dat die Here is lief vir u. En mag die Here werklik waar net meer en meer in u liefde en in u lewe werk. Mag die Gees van God net groter word oor u. Ek spreek die seën van die Here oor u lewens uit. En laat die Here u net meer en meer kan seën. En mag God se liefde net groter in u word. En laat ons mekaar kan bemoedig. Dis tog wat die Here sê. Kom ons vat mekaar se hande. En ons kan dan hierdie pad saam met die Here stap. Hoe koslik is dit om te weet en dierbaar om te weet dat daar is iemand, al ken ek hom nie, al ken ek u nie vanaand by die naam nie, al ken u my nie, ek is Ben Arnold van Huis van Gebed, maar dis my naam, maar u ken my nie. Ek meen, u weet nie van my nie, u sien my dalk nou op YouTube, maar ons is daar omdat ons vir die Here lief is en God vir ons eers lief gehad het en ons wil werklik waar net die liefde van die Here uitdra en die evangelie van Jesus verkondig. En ja, dis kosbaar. Dis kosbaar om te weet dat die kinders van die Here staan vir mekaar. Ons kop nie mekaar nie, ons tel mekaar op en ons druk mekaar en ons sê vir mekaar ons is lief vir ons. En die Here is nog meer liewer vir u as wat ek vir u kan wees. En ek is werklik waar vir elkeen van u lief in die liefde van die naam van Jesus Christus. En mag die vreugde en die heerlikheid van God net meer in u lewe wees. En mag die Heilige Gees van God net al hoe groter in ons lewens wees. En mag ons werklik waar ons lewens vir die Here lewe. En ja, baie dankie. Net vir ons hier gebed doen. Hemelse Vader, baie dankie vir vandag. Here, dankie vir hierdie oomblik, net om te weet, Here, dat U is so 'n groot God van liefde, Here. Here, U het vir ons gewas skoner en witter as sneeu. Here, toe U op die kruis gehang het, Here, het U gesê, dis waar ons sondes is agter U op daardie nuwe kruis, my God. En U het ons vrygekoop deur die bloed van Jesus. Here, want in Openbaring staan dit geskrywe dat U staan soos 'n geslagte lam. Want God het gevra, wie is waardig om die boekrol te vat? En Here, U het gesê U is, want U het die volmaakte prys betaal, Here. Here, dankie dat ons dieselfde liefde in ons harte vanaand kan uitdra vir ons medebroers en susters. En Here, hulle wat swaar kry vanaand, hulle wat in stryd is vanaand. Here, die woord sê nie dis maklik om 'n kind van God te wees nie. Dit is lekker om 'n kind van die Here te wees. Maar Here, daar's partymal sulke storms wat teen ons woed. Maar Vader, een ding weet ons vanaand, dat U is saam met ons in daai storm. En Here, U staan agter daai storm. U kyk vir ons en U help ons deur, Here, en ons loof en prys vir U. En dankie, Here, dat U elke boetie en sussie seën vanaand in die naam van Jesus Christus. My broer en suster, as jy gebedsversoek het, my selnommers op. Jy kan vir my 'n WhatsApp stuur. Jy kan vir my op YouTube op my Gmail stuur. En nie hoef nie jou naam te sê nie, sê net wat die versoek is en ons bid daarvoor. En die Here is die een wat dit doen. Ons tree net namens die een, want U is ons boetie en sussie en ons is lief vir U. En mag die Here vir U seën. Shalom.